Ek weet jy noem die ding van die etol, en ek wil vir jou sê, luister mooi wat ek vandag vir jou sê, dat die Here sê in sy woord, 1 Korintiërs 7 vers 17, verder moet elkeen in die omstandighede bly wat die Here vir hom gegee het, hy moet bly wat hy was toe God hom geroep het, so skryf ek dit ook aan al die gemeentes voor. Alright, nou, dit kan baie beteken, ek weet, daar praat hulle van die besnijdenis en al die type of jy 'n slaaf is en of jy eienaar is, maar hoor mooi wat ek vandag vir jou sê, April maand, het jy na die Here toegekom en jy het vir die Here gesê, Here, ek het daar foute en daar foute gemaak, en weet jy wat, die Here het jou daarvoor vergewe, en jou vergewe vir jou sonde so ver van die noorde na die oos, na die noorde na die syde, die ooste na die weste, het God jou vergewe, en al hierdie absolute wat jy nou aangeval word, is Satan wat jou wil laat skuldig voel, dis hy wat nou wil hê, jy moet in ongeloof en twyfel nie glo wat Jesus Christus vir jou gedoen het, hy wil jou nou, dis hy wat jou nou hamer op hierdie type dinge, weet jy wat, jy klaar vir die Here om verskoning gevra, dat jy nie jou deel gebring het 100%, dan en God het jou vergewe, en wat ek wel vir jou wil sê, nie lang na April maand het hulle in elk geval hierdie etol afgeskaf. Kom ek vertel jou gou iets. Daai hele etol, die hele situasie is baie, baie sleg geïmplementeer. Sekere mense het dit betaal, sekere mense het dit nie betaal nie. En some you win, some you lose. Dis hoe ek het sien. Jy weet, ons het ook al ons etolle betaal. Altyd wat ek bly hier in Gauteng. Ek het dit betaal, juist omdat hier die keuse wat toekom. Onthou, ek is 12 jaar in die bediening. En vandag is die kans baie goed, dat ons nooit weer die fonds en die geld sal terugkry, dan is dit nou maar dit, ons vat het op die wang, maar God sal het weer op 'n ander unieke manier vir ons teruggee, en laat ek vandag vir jou sê, hoor nou mooi wat ek vir jou sê, die raad dat ek vandag vir jou gee, staan terug, en kyk hoe hierdie ding homself uitspeel, die dag wanneer jy enigszins begin briewe ontvang wat hulle jou wil dagvaar vir agterstallige geld op etol, dan vat jy dit verder voor toe wat jy bid, want weet jy wat doen jy? Op die einde van die dag, jy is een pa, jy is een broodwinner van 'n huisgesin, jy sit met een seun wat siek is, wat nie heeltemal gesond is nie, jy het baie mediese uitgawes en kostes, jy het baie verantwoordelikheid, en weet jy wat nie, jy loop nie weg van jou verantwoordelikheid nie, jy is 'n Christen, die Here weet, jy vat verantwoordelikheid, en die dag dan offer jy hulle 100 of 200 rand 'n maand, en that's that, dat ek vir jou sê, toe ek bankrot gegaan het, alles in my lewe verloor, tras my, hulle jag vir my tot vandag, toe jag hulle my nog vir ekstra geld, meer geld, maar ek betaal al my skuld, verstaan jy wat, en weet jy wat het ek gedoen, as jy niks betaal en jy dak en daai vir hulle, dan vat hulle jou howe toe en hulle jag jou, dat ek vir jou sê, hulle kom skryf jou goed op, of wil jou goed in die huis uit dra, hulle maak vir jou nuts, maar die dag as jy in die hof instap, die dag, jy hoef eers hof toe te gaan nie, die dag, toe ek vir hulle sê, ek jy luister hier so, ek het nie werk nie, ek het nie salaris, ek het alles in my lewe verloor, ek sit toch met 'n mediese gesondheidsprobleem ook, ek dak en daai vir my skuld, die weet wat ons vat van dit wat ons het as huisgesin, en ons offer jou 100 rand, byvoorbeeld nou, ek het seker 5, 6, 7 plekke wat ek betaal, vir skuld wat ek gemaakt het met my trokker daai tyd, en as jy kan wys vir die hof, dat jy wel betaal, dat jy wel jou deel probeer gee, kan hulle absoluut niks aan jou doen, jy hoor wat ek vandag vir jou sê, maar kom eers daar uit, moet nie nou slaap en honde gaan wakker maak, en dis Satan wat besig is om jou, wat hy wil, jy moet skuldig voel, en jy moet nie glo in dit wat jy glo, dat Jesus jou vergewe daarvoor, dat ek vandag vir jou sê, met alle respek, ek wil sien hoe hierdie regering, gaan vir mense dagvaar, wie het betaal, wie het nie betaal nie, wie gaan betaal, wie het geld, wie het, ek wil sien hoe gaan hulle dit, daai fondse insamel, dat ek vandag vir jou sê, hulle het verskrikkelijk swak bestuur, en geïmplementeer, en dis hoekom, dis die probleem van ons land, party mense betaal krag, party mense betaal nie, party mense hou by die verkeersreels, en by die landwette, ander mense doen het, jy sien, hulle gee te veel touwe, en dan begin die touwe hulle automatisch self ophang, dis wat gebeur, ek kyk hierdie naweek, kyk ek carte blanche, sien ek hoe mense met checks, op grafstene gaan huis skiet het, as jy dit so wortel skiet het, daar in die Ooskaap, dat hulle nie eers meer respect het, nee, vir 'n begrafplaas nie,
Jy weet wat, as hulle nie respect het vir die dood en vir mense se geliefdes nie, weet jy wat, die tjeks staan sommer so tussen die grafstene en goeder daar, weet jy, die bosse staan 2-3 meters hoog, jy weet wat, maar elke maand dan soek die persoon, sy pay, sy salaris, maar hy weet self weer wat in sy eie omgeving aangaan, dit is die probleem, jy sien, Wicus, dit is die probleem waarmee ons sit, ons het, ek, wat is dit, ek dink 29 Mei het ons gaan stem, en dan stem ons mense, wit, bruin en swart, hierdie type mense, hierdie type politieke partij en circus naar binnen hierdie, binnen provinsiaal, binnen ons municipaliteite in ons land in, en hierdie mense is net daar om hulle self te verryk, salaris te maak, lekker te lewe, toekomst, pensioene, aftrede vir hulle self, hulle het nie een saak, met niks en niemand rondom hulle nie, weet jy wat, ons land betaal die prijs, ons sien het met ons water, ons riviere, ons damme, die municipaliteite, goed wat die gemintuin word, dis ook om die straat alles uit mekaar val, kiek hoe lyk ons begrafplaase, weet jy wat, nee, dis absoluut skokkend, en net so swak het wat hulle dit bestuur, jy weet wat, hulle het hierdie land in een fantastische toestand gekry in 1994, en weet jy wat, hulle dit deur hulle dinges gaan trek, alle respect gesê, en dit is die probleem, as jy nie die hart het om na iets te kyk, dan gaan jy dit ook nie waardeer nie, en ek sê dit met baie, baie liefde en respect, jy weet wat nie, jy moet die hart hê om na iets te kyk, soos die wildtuin, jy moet die hart hê vir die diere, anders te gaan jy deel raak van een syndikaat, en jy gaan help die renosters uitroei, vir hulle horings, omdat geld vir jou gierigheid afgod is, dit is vir jou wortel van alle kwaad, en jy sal nooit die begeerte bevredig vir geld nie, so as jy nie die hart het om 'n job word, het ek te doen om te kyk daarna nie, woord jy nie daar nie, dit geld vir 'n begrafplaas, dit geld vir 'n munisipaliteit, dit geld vir wat jy ook al aanpak in die lewe, maar jy weet wat, hulle sit terug, en hulle weet vir die volgende jaar, 4 jaar, is hulle georganiseer, verstaan jy, die publiek hou hulle aan die lewe met vet salaris, en as hulle nie kry wat hulle wil hê nie, dan gooi hulle tantrums, en dit is getooi-tooi, en hulle maak die lewe vir allemaal ondraaglik, en onsmaaklik hier buitenkant, maar dit is die probleme waarmee ons sit, verstaan jy, ons land kry waarvoor ons gestem is, ons moet nie vra nie, maar jy sit met wolf en skaapklere, wat daar sit, hoe minder hy doen, hoe beter voel hy, en hy pay sy salaris, en hy maak 'n killing van 'n lewe, dis hoekom jy die circus sien, soos jy dit gesien het in Tuane, in Pretoria, wat ons soos klein kindertjies in sy sandpit beklei, en op die einde van die dag val hierdie hele provinsie, hierdie hele dorp, hierdie hele Pretoria uit mekaar uit, want vir hulle gaan het oor mag en geld, en dit gaan oor, hulle wil die vingers in die paai hê, verstaan jy, want daar gaan het lekker, dan sit allerhande tenders en staatstoela, en hulle eet hulle self trommeldik, terwyl die hele land uit mekaar uitval, en die straat is vol gate, en weet jy wat, hulle worry net oor hulle self, en dit wat ek ook vandag vir jou sê, God is 'n God van geregtigheid en regverdigheid, dis hulle wat swak kies is en besluit te maak, dis hulle wat goed nie in stand hou nie, dis hulle wat net daar is vir geld en nie die hart het om daarna te kyk nie, en so het hulle soveel goed aangepak, daar is Eskom, hy is flenters, daar is Danel, hy is flenters, daar is Prasa, hy is flenters, daar is, ek wil amper sê, wat is die, Transnet, is flenters, jy weet wat, ons land betaal die prijs van absolute swak bestuur, mense wat daar sit, wat nie daar woord nie, wat nie die hart het nie, jy weet, as jy jou werk doen, byvoorbeeld, Wicus, net vir geld, jy moes nie daar extra mil vir jou besigheid, vir jou werk loopie, maar as jy dit doen, omdat jy lief is daarvoor, vertel jy, gaan jy daar extra mil loop, jy gaan een vertrouweling wees, jy gaan gehoorzaam wees, jy gaan dedicated wees, en jy gaan daar extra mil stap, jy gaan self probeer bou aan daar, wat jy weet, baie families en kinders lewe uit daar besigheid, uit baie families, jy gaan daar extra na die tafel toe bring, en as die werkgevers besef dat jou, die mense wat vir jou werk is nie 'n klomp honde nie, hulle is die hart van jou besigheid, gaan hulle op die ou einde van die dag, kyk na hulle personeel, hulle behandel soos hulle behandel wil word, hulle gaan daai mense op die hande dra, hulle die beste vergoed vir hulle werk, vir hulle kundigheid, vir dit wat hulle inploeg in die besigheid, en dit, kom ek vertel, alles is hier net sleg hier buiten, hier is goeie mense, onder wit, bruin en swart in hierdie land, wat hierdie land wil laat werk, maar die probleem is, ons gaan stem,
vir mense wat nie daar woord nie, dat ek vandag vir jou sê, dis wat ons sien hier buiten, Suid-Afrika kry waarvoor hulle vra, waarvoor hulle stem, maar die mense is ook onkundig, deur gebrek aan kennis en onkunde, gaan die hele volk ten gronde, gaan die hele land ten gronde, waar lê die probleme? Binnen die kerke, want die kerke leer nie vir die mense, hoe om te onderskei, hoe om reg te stem, dat ek vir jou sê, as jy die 29ste Mei, ek dink was verkiesingsdag, as jy in daai plek ingestap het, en jy het vir enige demokratiese partij gestem, wat allerhande ander geloof en alles, verstaan jy, goedkeer, en abortus en alle goed, is jy deel van die probleem, met alle respect, jy kan nie die hemelse God met aardse gode gelijkstel nie, ek sê vir jou, jy is absoluut gedoem om tot die val te kom, en dit wat Exodus 20 vers 2 tot 6, baie, baie hard en duidelik, soos een stempel op ons hart te druk, God is een jaloerse God, hy is onverdeelde trou aan hom, hy straf tot in die der en vierde geslag van die wat hom haat, maar hy betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom lief het, en sy gebooie gehoorsaam, en sy gebooie gehoorsaam, en sy gebooie gehoorsaam. Ek sê dit altyd 3 maal, want weet jy wat, dis iets wat nie insink in ons mense se harte nie, en dit wat ek wil vandag vir jou sê, jy gaan vir God in jou hele lewe, jy gaan nooit vir God met aardse gode gelijkstel en dink jy gaan staande bly nie, dis hoekom ons land die prys betaal, dis hoekom ons sien wat ons sien, wat alles so afvallig en achteruit gaan, die polisiediens, weet jy wat, kiek hoe word mense vermoor, verkracht en kinders, kiek jy erskynings, alles val uit mekaar uit, geweld en misdaad is op die hoogste vlakke in die land, en hulle het die beheer nie, kom ek vertel jou iets, hulle het glad die beheer nie, glad nie, hulle kan maar sê net wat hulle wil, hulle het die beheer daar oor, kyk hoe gaan dit in die Kaap, hoe skiet hulle mekaar, hoe skiet mense mekaar, kyk al die ontvoerings, kyk al die korruptie, diefstal, jy weet wat, is absoluut, dit is net al my ou siek te maak, en partykeer, moet jy die keuse maak of jy daarna wil kyk of nie, ons land betaal een massiewe groot prys, en ja, hulle is nou nog bezig met ons kinders ook, met die skole en al die toet, met die Bella wette, goed, hulle is alles verwoes en vernietig, want die duivel maak hulle geestelik blind en doof, maar ja, Suid-Afrika kry op die einde van die dag, waarvoor hy gestem het, waarvoor hulle gevra het, verstaan jy, so makkelijk soos dit, het gaan alles oor geestelike regte hier buiten, dis hoe ek vandag vir jou sê, dat moet nie slaap in die honde wakker maak, staan heeltemal terug, jy het jou saak met die Here reg gemaak, en dis al wat saak, maar God het jou klaar vergewe daarvoor, as het ooit op die punt kom, wat hulle julle wil dagvaar, en julle wil hoewe toe vat, of julle goed wil kom opskryf, van die type goed, dan maak jy offer van 100 of 200 rand per maand, en sê, dis is wat ek kan bekostig op die oomblik, ek hark op die weg van my verantwoordelikheid, want dis wat ek kan bekostig, klaar, op die einde van die dag, het hulle, hierdie hele eetolstelsel absoluut swak geïmplementeer, en partij mense betaal voor partij mense nie, maar dis nou wat jy op die einde van die dag, dis hoe dit lyk, as jy self nie weet wat jy doen, hoekom jy daar is nie, met alle respect gesê, hulle het hierdie dinge nie goed bestuur nie, nie goed geïmplementeer, hulle het die publiek nie deel gemaak van die besluite nie, en tot hulle dit kom afwurg en af, weet jy, die verbruiker word in hierdie land gemisbruik, en is nie meer belasting, as hulle jou nog kan laat verniet werk, en jou hele salaris vir jouself, wat sal dit ook doen, so ja, dit is hoe dit lyk, as mense hulle mag misbruik, en hierdie land betaal een massiewe groep, dat ek vir jou sê, as al die geld wat korrup en gesteel is, en by mekaar gesit word, kon ons al vir hoeveel arme mense huis gebou het, en dis hoekom jy sit met mense wat nie hard het, dis hoekom dit lyk in die Ooskaap, wat mense shacks bou, op grafstene, in een begrafplaas, maar wie wat is jare en jare en jare se beloftes wat deur hierdie onbeholpe regering gemaak word, en hulle sit nie een woord of daad by die woord nie, en dis hoekom daai mense nie, een absolute, dis soos een pot wat prut, daai mense nie, dis op die punt om te ontplof, wat hulle word vir een raad gevat, al wanneer hulle geken word, hierdie arme mense wat in shacks en goeders bly, al wanneer hulle geken word, is dit wanneer dit by verkiesings kom, dis wanneer hulle geken word, en ek kan vandag vir jou sê, die Heere sien, hoor en weet alles, hy is een God van gerechtigheid en regverdigheid, en hulle tyd om hulle self te vereer en te verheerlik, sal even ja tot die einde kom, want ek vandag vir jou sê, hulle is hulle eie grootste vijand, en dit ook om jy hierdie gemors ook sien, met die weet hierdie nationale regering, wat RNI of wat is dit, kom ek vertel jou iets, daar is te veel verskille, en
die een is groter God as die ander, nie een wil submit nie, nie een wil terugstaan nie, nie een wil bou nie, weet jy wat nie, elke keer sit op sy eie bus sonder brieke, wat hulle absoluut verwoesting in hierdie land saai, daar is 'n paar mense wat wil bou, ja, en as daar mense, 'n paar mense wat wil breek, dan kom ek vertel jy, die mense wat juist dink hulle is reg, is juist die mense wat ook verkeerd is, hulle sien die grote prentjie glad die raak nie, hulle geniet die wereld, omdat hulle wereldse mense is, so ja my ou boet, ek sê vandag vir jou regheid, staan terug, en kyk waar hierdie dinge heen gaan, en jy hardloop nie weg vir jou verantwoordelikheid, jy sê dit voor die Here, God ken jou hart, die passie wat jou man bid, en die dag wanneer hulle begin, allemaal nie net vir jou nie, die dag wanneer hulle die hele geld ten, probeer opskroef vir uitstaande fondse, dan begin jy kyk, wat is die richting wat hierdie land draai, jy gaan nie net 50, 60, 70 duisend rand weggee nie, omdat hulle onbeholpe is, omdat hulle nie die dinge reg bestuur het en geïmplementeer het nie. Dit is die probleem wat ons land betaal, wat party mense betaal vir krag, party wil nie krag betaal nie, hulle steel krag en hulle het hierdie skerm koneksies wat hulle maak, so dat hulle alles verniet kan hê. Selfde met water, selfde, hulle wil alles verniet hê in die lewe. En party mense moet betaal, party mense, kyk Eskom, kyk hierdie verhogings wat hulle wil implementeer. Weet jy wat hulle wil hê ons as publiek moet betaal vir dit wat gesteel is en korrup is en vir jare in die grond en bestuur is. Die publiek moet betaal vir almal wat lekker gelewe het en daai hele staatsinstelling misbruik het en uitgebuit het. Nou dis wat hulle wil hê. Hulle wil hê dat ons as publiek daai tipe dinge moet betaal. Weet jy wat? Dit sal nie einde kry nie voor die publiek opstaan en sê, weet jy wat? Nou het ons genoeg gehad nie. Ons is jammer. Jy sien mense met geld, wat baie geld, wie wat doen hulle? Hulle steerel nie aan hierdie nonsens nie, dis die arme mense se probleem. Wie wat doen hulle? Hulle sit vir hulle sonpanele op en inverters en al die tipe goed, gaan van die grid af en hulle het nie 'n software, maar dit gaan net oor hulle self. Verstaan, dit gaan oor hoe hulle lewe, dis, alles gaan net oor hulle self, hulle het nie 'n saak met arme mense nie. En kom ek vandag vertel, ja, al het ek die geld om dit te doen, sal ek dit nie doen nie, maar wie wat, vir my om nederig en sagmoedig te wees, plat op die aarde, moet ek op die vlakke kan werk, van die armste mense hier op aarde, ek moet 'n hart kan hê vir mense wat in shacks bly, ek moet 'n hart kan hê vir mense wat die salarisse trek, wat baie van hierdie groot kanonne trek nie, weet jy wat, jy moet partykeer, nie gevoel verloor of fokus verloor van wat die realiteit is wat rondom jou aangaan. Ja, jy het miskien geld, jy kan allerhande goed doen net om jouself te verryk en jy worry net oor jouself en jou eie huisgesin en familie. Maar wat van die mense hier buite kan? Wat sou Jesus Christus gedoen het? En dis hoekom ek altyd vir mense verwys na die gelykenis van die barmhartige Samaritaan wat Jesus vir ons gewys het, die hart wat ons moet hê. Ook Handelinge 2, 3, 4, 5. Daai mense het hulle eiendom, hulle plotte, hulle plase, hulle grond verkoop, hulle huise verkoop om die werk van die Here te befonds, om 'n positiewe verskil. Daai mense was uitgelewer vir God en vir sy koninkryk en vir Jesus Christus. Ons mense is net geworried oor homself. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, ons mense, dis absoluut skokkend, ons het nie 'n saak met arme mense, dat ek vir jou sê, hier is so'n groot kloof tussen ryk en arm, en die wat ryk is, stel nie belang om die arm is. Ek sê altyd, een kan nie allemaal help, maar allemaal kan een help, en een positieve verskil in die gees en die harte van mense, van wie wat, as jy vanavond in 'n shack sit, en jy het nie een bed om op te slaap, jy het nie kleer om aan te trek, jy weet eers of jy kos of vanavond op die tafel, weet jy wat, nee, dis klaar hard, die lewe is klaar taf en hard en dier en vol uitdagings, maar as jy daar sit, dan voel het of jy God verlaat het, voel of God sy rug op jou gedraaid, of hy nie worry oor jou nie, of hy jou boelie, en weet jy wat, nee, jy ryk uit, jy praat, en dis asof hierdie regering nie 'n saak het nie, en nog minder, ons wat ons self christene noem, wat in kerke sit, wat net lewe vir onsself, vir self verryk, en ons bou aan, en weet jy wat, ons het alles net van die beste, weet jy wat, as ons verby al hierdie arme mense ry, wit, bruin en swart, maak ons of hierdie mense nie bestaan nie, as ons 'n keuse het, sal ons hulle afvee van hierdie aardbol af, want weet jy wat, hulle is in ons pad, hulle laat ons dorpe, hulle laat ons stede, laat ons provinsie sleg lyk, vuil lyk, verwaarloos lyk, so baie ryk mense sal eerder verkies dat hierdie mense nie die aardbol verlaat, so dat hulle lekker kan lewe in hulle weelde. Weet jy wat, God kyk wat in jou hart aangaan, hoor wat ek vandag vir jou sê, my boeta, God is 'n God van geregtigheid en regverdigheid, en hy kies die kant, hy ken jou hart, jy het vir hom gesê, jy het bely, jy het foute gemaak, en jy is jammer daaroor, en jy is meer as bereid,
om jou deel te doen, en te vergoed, en terug te betaal, as dit die Here se wil is, maar wat, dan geld dit vir almal, verstaan jy, dit is die grootste probleem van hierdie regering, party mense moet, en party mense kan nie, party mense bou, party mense breek af, dit is die grootste probleem van, hierdie mense maak die onderskeiding, hierdie mense gee die touwe, hulle moet net pas op, dat hierdie eiste touwe hulle nie ophang, dat ek vir jou sê, oorkant my, bly mense, drie huise, se krag is afgesit, omdat hulle vir jare, te sleg was om hulle rekeninge te betaal, krag gesteel het by die bokse, en toe, dat hierdie hele ding nou geswaai is, want dit is wat gebed doen, hier sit hierdie mense op en al vir 3-4 maande sonder krag, en jy weet wat God is, 'n God van gerechtigheid, en al wat God van ons Christene verwag, is om te bid, en die saak aan te meld, en te sê, wie wat, hier sien ek rooi ligte, wie wat, ons kan ons nie betaal, en ons swaar kry, betaal vir krag, en hierdie mense kom, maak dit, en doen net wat hulle wil, laat ek vir jou sê, toe hulle krag gesteel het, dan brand hulle al hierdie ligte om hierdie huise met lof, my maas, laat ek vir jou sê, daar is seker 10-12 ligte om die huise aan, maar wie wat, ons is die kiepies wat daarvoor betaal, kyk hulle, die rug van apartheid is nou al moeg gerei, dat ek vir jou sê, hulle is verantwoordelik, as hulle kyk waar hierdie land was, 1994, en jy kyk waar hy vandag is, met hulle absoluut niks om oor trots te wees, dat ek vir jou sê, die babbel is besig om te bars, die front wat hulle voorgee is, die front wat hulle sien, omdat hulle gevoel verloor het van mense wat in shacks bly en armoede, as hulle hospitale toe gaan, gaan hulle na mediese instellings toe, hulle gaan nie na staats hospitale toe nie, hulle het heeltemal gevoel verloor van die mense wat op straat is, arme mense, en ek kan vandag vir jou sê, hierdie hele ding gaan in hulle gezicht ontplof, hoor nou wat ek vandag vir jou sê, korruptie, misdaad, bedrog, het absoluut die hoogtes ingevier, misdaad, hoeveel mense sit dagelik voor grafstene, wat hulle geliefde verloor deur moord, en wetteloosheid, en goddeloosheid, en weet wat, jy praat teen mure vas, hulle het nie die kapasiteit, hulle het nie die kundigheid, om hierdie mense gevang te kry, misdaad is absoluut oordrewe in ons land, en die mense wat kundig was, in Eskom, in die politiedienst, is alles vir die varke gegooi en weggejaag, omdat hulle een probleem het, met wit, brein en swart, omdat hulle hartelike harte het hulle hierdie hele land, kundigheid weggejaag uit ons lande uit, kom ek vertel jou, ons land het baie werk nodig, en dis hier waar Christene moet begin opstaan vir gerechtigheid en regverdigheid, want terwyl jy jou mond hou, terugsit en 'n blinde oog gooi, maak of hierdie goed die bestaan, is jy deel van die probleem, so maklik soos dit, en dit is al wat Satan wil hê, hy wil hê, ons moet net stil bly, en ons oor toe maak, en maak of hierdie goed die bestaan, het ek vir jou sê, dis absoluut skokken waar ons is, so ja my boeta, ek weet ek het baie langer gepraat, as wat ek wou praat, maar ek wil vandag vir jou sê, jy hark op die weg van jou verantwoordelikheid nie, maar die dag as dit op jou voorstoep kom, dan offer jy 100 of 200 rand, en jy sê, daar is my budget, ek het 'n familie, ek het kinders om te onderhou, ek het skole, weet jy wat, wat vir die een geld geld vir almal, ek is bereid, ek hark op die weg van my verantwoordelikheid nie, ek is bereid om 100 of 200 rand te betaal, maar kyk hier, waar gaan al hierdie dinge heen, verstaan jy, want hulle weet self nie wat hulle doen nie, met alle respect gesê, ek het al die jare het ek my e-tols en my tolhekke betaal, want dit is, ek is 'n diensknegt van God, ek doen die werk, ek is geroep vir die Here, om die werk van die Here, so ek moet die voorbeeld kan stel, en ek wil sê, ek het honderde, duisende rande het ek ingeploeg, in e-tol in my kant gebring, en as ek dit nou maar moet verloor ek, dan vat ek daai op die wang, tenminste kan ek God in die oog kyk, en weet, ek was nie deel van die wat breek, ek was deel van die wat probeer bou, die wat probeer 'n positiewe verskil maak, ek is nie hoër as die wet, wat in hierdie land regeer en gestel word, en dis dit, op die oomblik, hulle maak 'n helse klomp wette, hierdie mense, en hulle kan dit nie implementeer, hulle kan dit nie onderhou nie, kyk hoe lyk ons staats, kyk hoe lyk hierdie munisipale swembad is, weet jy wat, die goed val alles, dit is asof hulle net salaris trek en hulle mintuin nie, die goeders nie, dis hoekom alles uit mekaar uitval, maar weet jy wat, ongelukkig gaan ons land die prys betaal, tot almal wakker word, tot almal onder wit, brein en swart opstaan en sê, weet jy wat, ons kan ons nie verder so aangaan nie, ons kan ons nie hierdie circus narre en al die politieke partij wat net daar is om hulle self te verryk, die hele tyd instem nie, weet jy wat, dit is eindelijk skokkend, eindelijk lagwekkend om te sien hoe ons gaan stem, ek dink dit was die 29ste, my skies, ek het nou half die datum verloor,
Maar wie wat 3-4 maande later, dan wil hulle nou, ek wil amper sê kots oor alles, en moan en groan en huil oor alles, en tooi en boksen, en goeters kartonne rondswaai. Hulle het gestem daarvoor, en hulle kry waarvoor hulle gestem het. Wie wat, betek keer moet jy onder 'n brug slaap, betek keer moet jy gaan honger slaap, betek keer moet jy as jy kraan oopmaak, sien hoe val die ontlasting deur jou dreine, voor jy wakker word. Ongelukkig, dit is hoe die mens, as jy nie wil hoor nie, moet jy op die harde manier leer, en dit is wat ons skryf, waar God nie is nie, is Satan baas, en dis hoekom hierdie hele land op elke facet en afdeling van ons samelewing uit mekaar uitval. So kan jy my enige demokratiese land gaan kyk, hulle is absoluut op 'n afdraande pad, op die pad van selfvernietiging, dis hoe dit werk. Boeta, ek het baie langer gepraat as wat ek moes, maar ek glo jy die boodskap gekry. Mooi dag daar, lief vir jou, shalom, vrede word vir jou toegewens, en mag God jou familie en vir jou ook beskerm, en as jy werk, verheerlik God deur harde werk, wees dankbaar wat God vir jou gee, en God ken jou hart, moenie laat Satan jou daar, kom probeer knaand, en jou probeer skuldig laat voel, jy klaar, Jesus het jou klaar vergewe, so as dit op die punt kom, wat dinge so uitwerk, dan gee jy jou deel, en jy offer, jy gaan definitief 50, 60, 70 duisend rand op een slag betaal nie, jy's 'n familieman, en jy het 'n tax betaal, en jy het regering betaal, sien dat jy niks vir hierdie regering doen nie, elke maand ploeg jy in, en hulle misbruik die taxes, en lewe hier buiten, of daar nie einde is, die rivier sonder water, maar op die einde van die dag, mense se oë stadig maar beter, stadig maar seker, besig om oop te gaan, en mag God sy naam seëvier, bo alles,